In die transportnuus gaan ons na die cricketveld. Dis die vroue wêreldbeker 50 balbeurt wêreldbeker wat tans plaasvind in Indië en Sri Lanka. Wester het die toernooi het al begin met Indië wat al vir Sri Lanka geklop het en Australië het ook vir Nieu-Seeland geklop al in van hulle rondom tali wedstryde. 8 spanne wat speel. Hulle speel teen mekaar, almal speel teen mekaar. So na die 7 wedstryde wat elkeen gespeel het, gaan daar semifinale wees op 29 Oktober en 30 Oktober. Die eindstryd van hierdie toernooi is op 2 November. So 3 spanne wat verseker gunstelinge is om semifinale te maak is Engeland, Australië en Indië. So daar moet nog een span bykom om 'n semifinaal te maak en 'n klomp spanne wat dit moontlik kan doen. Suid-Afrika, een van hulle, gaan moeilik wees. Hulle moet vir spanne soos Nieu-Seeland en Wes-Indiese Eilande en Sri Lanka uitskakel of meer punte as hulle het om te kwalifiseer vir die semifinale. Suid-Afrika het 'n span om dit reg te kry. Hulle speel Vrydag hulle eerste wedstryd en dit is teen Engeland en dan komende Maandag speel hulle teen Nieu-Seeland. En van die wedstryde wat nog kom is teen Indië 9 Oktober, dan op 13 Oktober teen Bangladesh, 17 Oktober teen Sri Lanka en dan 'n baie belangrike een in die heel laaste rondom tali wedstryd, moeilike een teen Australië, 25 Oktober wat beslis bepalend gaan wees op daai stadium. So Suid-Afrika het 'n goeie span, veral sterre soos kaptein Laura Wolvaardt en dan ook Tasman Brits en Marizanne Kapp van die spelers om dop te hou vir Suid-Afrika. So groot toernooi, Vrydag eerste wedstryd, dit is Suid-Afrika teen Engeland. Dis 50 balbeurt wêreldbeker vir vroue. Dit is sportnuus in die tonnel.